Hartlike goeiemôre. Vanoggend is ons tema Andreas. Ons lees uit Johannes 1 vers 35 tot 42. 'N evangelis is iemand wat mense van Jesus vertel. Nou, wie was die heel eerste evangelis? Dalk Johannes die Doper? Hy het mos van Jesus getuig. Daar was echter iemand anders nog voor hom, wat met sy heel eerste ontmoeting met Jesus opgewonde gehardloop het en ander gaan haal het om na Jesus toe te kom. Maar nou loop ek die verhaal vooruit. Johannes die Doper was op 'n dag, soos gewoonlik, besig om te preek en te doop, toe Jesus daar verby loop. Johannes het stip na Jesus gekyk en vir 'n tweede maal maak hy hierdie uitspraak: Daar is die lam van God. Een van sy volgelinge, Andreas en sy maat, was dadelik opgewonde en dadelik los hulle hulle leermeester net daar en loop agter Jesus aan. Vir 'n rabbi sou dit 'n klap in die gesig wees as jou leerlinge soos 'n sak patats los en agter 'n ander rabbi aanloop. Vir Johannes was dit egter werksbevrediging, want hy het sy doel bereik. Dit was immers waarvoor hy daar was, om die pad voor te berei sodat mense Jesus kon volg. Kom ek noem 'n voorbeeld. Ek bedryf hierdie internetbediening onder die vaandel van die NG Kerk in Belito. As iemand deur my bediening vir Jesus sou ontmoet en hy skakel in by die AGS, die Baptiste of watter ook al Christelike kerk, sal ek jubel en juig, want ek werf nie lidmate vir die NG Kerk nie, maar ek werf volgelinge vir Jesus. Johannes het presies ook net dit gedoen. Hy het volgelinge vir Jesus gewerf. Jesus het die twee manne agter hom sien aandrentel. Toe draai hy om en vra wat hulle dan nou eintlik soek. Hulle was verbouereerd en hulle vra toe sommer die eerste ding wat in hulle gedagtes opkom: "Waar gaan u tuis, rabbi?" Jesus het nie bloot sy besigheidskaartjie vir hulle gegee nie. Nee, hy het hulle entoesiasties uitgenooi. Kom saam, dan sal julle sien. Wat daar alles daardie middag gepraat was, weet ons nie. Die twee manne het egter so aan Jesus se lippe gehang, dat hulle die ganse middag daar spandeer het. Wat Andreas daar ervaar het, het hom so opgewonde gemaak, dat hy net daar en dan besluit het, dat hy hierdie rabbi wat hy ontmoet het, net eenvoudig met ander moes deel. Hy het opgespring en na sy broer Simon toe gehardloop en hom alles van die wonderlike rabbi wat hy ontdek het vertel. En toe sleep hy vir Simon saam na Jesus toe. Maak Jesus jou ook so opgewonde, dat jy hom net eenvoudig nie vir jouself kan hou nie. Is dit vir jou ook so 'n obsessie, om ander mense na Jesus toe te vat, sodat hulle hom kan ontmoet? Ek het al verskeie verhale gehoor, van iemand met so 'n obsessie, en dan word die persoon na Jesus toe gelei, 'n Billy Graham, wat duisende mense vir die koninkryk werf. Van Andreas hoor ons nie juis weer veel in die Nuwe Testament nie. Slegs 12 keer word sy naam vermeld as een van die disippels. Hy kry nêrens erkenning vir iets besonders wat hy gedoen het nie. Nogtans het Andreas gesorg vir 'n groot opskudding in die geskiedenis van die kerk. Die dag toe hy vir Simon na Jesus toe gebring het, het die groot hoekpilaar van die kerk, die rots
wat die kerk van Jesus geloods het, in wording gekom. Inderdaad was Simon maar 'n rowwe, ongekunstelde, heethoofdige visserman, wat dikwels gepraat en gehandel het voordat hy gedink het. Hy was beslis 'n baie onwaarskynlike kandidaat vir die pos van evangelis en nog veel meer onwaarskynlik as die leier van die Grandse Christelike Kerk. Maar Jesus het dwars deur hierdie harde dop gekyk toe Andreas hom daar aangebring het. Hy het onder die harde kors 'n juweel gesien. Jy, Simon, seun van Johannes, het Jesus vir hom gesê, terwyl hy stip na die ongemaklike Petrus gekyk het. Jy sal Sefas genoem word. Sefas is Aramees vir rots. In Grieks word het vertaal met die naam Petrus. Sy naam word minstens 160 keer genoem in die Nuwe Testament. Naas Paulus die naam wat die meeste keer verskyn. Petrus se invloed op die kerk was astronomies. Dit het wel 'n volle 3 jaar geneem om daardie harde dop te deurdring. Maar na Pinksterdag sien ons vir Petrus 'n onverskrokke leier wat duisende mense met hom saamvat om die triomfantelike kerk van Jesus te bou. Maar waar het dit alles begin? By Andreas, wat opgewonde was oor Jesus en bereid was om iemand anders na Jesus toe te lei. Andreas het op daai stadium nie juis opleiding gehad om van te praat nie. Hy het slegs 1 enkele middag in Jesus se geselskap deurgebring. Dit was egter oorgenoeg om van hom 'n evangelis te maak. Dikwels voel dit dat ons eers 'n EE3 kursus, getroue getuies, Bybelskool en 'n hele boel ander opleiding moet deurtrap voor ons dit durf waag om met iemand oor Jesus te gesels. Dis 'n mite. Al wat Jesus van jou en my vra is om bereid te wees. Jesus het ons immers die Heilige Gees gegee om ons te lei in 'n gesprek. Dis nie die taak van 'n leraar om mense na Jesus te lei nie. Daardie taak behoort aan doodgewone gelowiges, mense soos ek en jy. Andreas het dit bewys en die talle gelowiges na die Pinksterontploffing het dit weer eens bewys, toe dit nie die apostels was wat die evangelie uitgedra het nie, maar gewone mense. Petrus en sy maters het slegs leiding gegee. Kom ons bid. Here, maak my asseblief gewillig om soos 'n Andreas ander mense na Jesus toe te lei. Amen.